As my mense soggens inklok, facial recognition, en my gebou brand 10 uur af, dan gaan die brandweer daar opdaag. En die eerste ding wat die brandweer vir my vra is, "Kan ek 'n lys kry van jou personeel wat in hierdie gebou was?" En waar gaan ek dit kry as dit 'n papierregister is? Dion, hoe lyk dit? Baie goed met jou. Ek wil hom net vir almal sê middag en ek het ook kort broeke, maar ek kan nie compete met daai winkies nie. Ons het hard geoefen toe ons jonger was. Sê gou 'n bietjie vir my, Nashua. Julle is mos nou bekend vir printers, né? Nou weet ek nie, het julle verdwaal hier in die landbou game in. Waarmee is julle besig? Wel, dit kom alles terug na innovasie, net soos wat julle landbouers innoveer en koste bespaar en aan die lewe probeer bly. Dis maar dieselfde wat ons gedoen het. As ons 20 jaar gelede nie die strategiese besluit geneem het om na ander produkte te kyk nie en ander produkte in die veld in te bring nie, sou ons nie vandag nog bestaan het regtig nie. Kopiers, soos almal van julle weet, kopiers is 'n dying business. Alles gaan cloud toe. So hoekom maak jy kopies? Net so 'n side note. So 15 jaar gelede het ek gesê dat standalone scanners, soos wat julle dit ken van julle, die jonger span mag dalk nie die standalone scanners ken nie. Vandag is standalone scanners meer in aanvraag as kopiers. Hoekom? Jou ouma Grootjie het 'n boks ou fotootjies daar iewers in 'n kamer in 'n kas. En wat wil jy doen? Jy wil dit elektronies maak, want jy wil dit in die cloud invat en jy wil dit met AI manipuleer. En jy wil 10 10 1, as jy 'n tape het van jou ouma of jou ouma Grootjie, wil jy dit 10 10 1 omskakel elektronies, en as jy 'n stem het, kan jy hy stemband gebruik sodat daai persoon eintlik met jou kan 'n gesprek voer. So dit is waarna toe die wêreld beweeg. So as ons nie beweeg het nie, sou ons nie gewees het nie. Ons is basies 50 plus jaar in besigheid in Suid-Afrika of in Suider-Afrika. So ja, dis wat ons doen. Okay, so julle is letterlik nog steeds op die voorpunt, né? Nee? En ek weet dis wat saving you time, saving you money, putting you first, né? Nee? Nou wil ek nou weet, hoe sit julle my nou eerste? Wat is die goed wat julle na my boerdery toe bring wat my lewe gaan verander? Wel, al die tegnologie, as julle net een van hierdie botteltjies vat of brochure gaan kry aan die ander kant, dan ons doen solar en panels en alles wat daarmee saamgaan. Ons doen access control en time and attendance, die fleet management. Net gou vinnig, nee, ek moet jou eers stop daar. Access control. Nou hoe werk julle access control besigheid? Is dit nou elke ou kry 'n RFID tag of hoe werk julle storie? Nee, daai dae is ongelukkig verby. Tegnologie het te ver gevorder. My vrou is toevallig in die visbedryf, alle werkers. Hoe langer jy en plaaswerkers toevallig. Hoe langer jy werk met jou hande, raak jou fingerprint raak weg. Dit wil sê die hand scan of finger scan, vingerscans is omtrent weg. So wat gebeur? Jy doen facial recognition om 'n persoon op jou perseel te kry of uit jou perseel uit te kry. Nou, die interessante deel wat almal dalk nie besef nie, as my mense soggens inklok, facial recognition, en my gebou brand 10 uur af, Dan gaan die brandweer daar opdaag. En die eerste ding wat die brandweer vir my vra is, "Kan ek 'n lys kry van jou personeel wat in hierdie gebou was?" En waar gaan ek dit kry as dit 'n papierregister is? Het dit uitgebrand. So wanneer jy die scan doen, gaan dit dadelik na watter cloud jy ook al wil kyk. En dit is waarvandaan jy dit gaan kry. Want die brandweer gaan vir jou vra, "Het jy 20 mense het ingeklok vanoggend? Hier staan net 18. So ons moet twee gaan soek daar binne iewers. Hulle is either uitgebrand of hulle is ernstig beseer." Dit is maar die brandweer, dan is hy nog nie eers by die departement van arbeid nie. So daar's ander redes ook hoekom jy time and attendance doen en facial recognition. Dit integreer outomaties met jou verlofstelsel, integreer outomaties met jou salarisstelsel. So alles raak net makliker en dan add jy nou nog AI ook daarbey en dan Dan kan jy hom raak net dit vra wat wie is hier vandag en nee, dan gaan hy jou sê. Okay, en dan by die fleet side goeders, jy sê het vanoggend 'n kliënt gehad wat jou gebel het oor 'n ding, ons het so vinnig gesels net nou. Verduidelik my net gou waar daai tipe van oplossings dan nou baie mooi na die party toe kom. Ja, dis toevallig 'n plaaseienaar van die Ceres gebied. Ek gaan nie al die detail gee nie, maar sy vraag of sy telefoonoproep vanoggend na my toe was, "Dion, nou moet jy help." Hulle verskaf vrugte en groente aan omtrent al die DC's, die Woolworths en Checkers en Shoprites ensovoorts. En as hulle 'n 100 bokse of kratte laai in Ceres en nou kom dit by die DC aan, dan sê die DC vir hulle, "Maar ons het net 90 ontvang." So hulle soek 'n oplossing om te bewys dat hulle te 100 gelaai, die vragmotor is geseël gewees toe hulle die perseel verlaat het. So waarna toe kom ons terug? Ons kom terug na CCTV kameras en dan kom ons terug na die vehicle tracking gedeelte. Het daai vragmotor iewers dalk langs die pad gestop en 10 bokse afgelaai en die persoon het dieselfde tag as die tag wat hulle by die plaas aangesit het? Ons sal nooit weet nie. Of het hulle 'n gat onder in die bak gemaak en 10 bokse uitgehaal. So wat ons doen, is ons doen ook fleet stelsels waar jy kameras binne in die vragmotor sit. Inteendeel, ons kan hulle binne in koelkamers ook sit. En dan monitor jy dit. En wat daarmee saamgaan, is natuurlik die fuel probes waar jy jou diesel bowser het op die plaas en dan sit ons 'n fuel probe wat jou levels meet en soos wat jy uittap in jou trekkers en jou bakkies en jou vragmotors, so meet hy dit per registrasienommer of VIN-nommer, hoe jy dit ook al wil opstel. My broer het toevallig self 'n vragmotormaatskappy onder in, kan ons maar sê, PE in plaas van Dan weet ons waar sit. Gqeberha. So hy het ook al hierdie goeders in sy vragmotormaatskappy en dit werk. Jy weet, ons monitor dit op 'n afstand, want alles is daar in daai cloud. Nou hier's wat ek by jou wil weet, nê. Nee. So kort en die lank is, julle het nou penselpotjies in die landboutegnologie ingeklim en julle kan vir my 'n oplossing gee, maak nie saak wat is dit nie, nê. Nee. Verstaan ek jou reg? Ons kan vir jou enige oplossing gee. Ek kan vir jou aircon insit, maar ek wil nie, want jy gaan my die 25ste Desember bel en sê jou aircon werk nie. En Maar dan dis moet ek nou tegnikus soek. Nee. Ek wil nou weet, want dis die ding van tegnologie. Alles kom terug na my toe. Ek moet die geld uithaal en dan werk die goed nie op die einde van die dag nie. Het julle darm gehou by die printermodel wat, luister hierso, ons gee die ding vir jou as 'n werkende oplossing en nie noodwendig 'n produk nie? Dit is op die einde van die dag wat jy noem 'n MFP, multifunctional product. Dit wil sê dit kan scan, dit kan copy, dit kan print, dit kan kleur of swart en wit. En dan die nuutste tegnologie wat nou uitkom, kom met nuwe scanners bo-op, soos daai scanner wat ek net nou verwys het na. So die nuwe kopiers gaan probeer om daai standalone scanners weer uit die mark uit te haal. Maar wat ek wil by weet is jou tegnologie wat jy vir die boere bied, jou time and attendance ding, al daai goeders, werk op dieselfde model as die printers, laat ek hom half per maand betaal of moet ek jou al die geld voor die tyd gee? Hoe werk dit? Daar's verskeie finansieringsopsies. So jy kan dit kontant koop. Jy kan dit op 12 maande koop of oor 60 maande afbetaal. Jy kry dieselfde diens. Die diens is 24/7. Ek is toevallig in die Paarl. So ons het 'n beheerkamer waar ons alles monitor en waarvandaan ons diens. En ons het tegnisi in ons hele gebied, soos in Ceres, woonagtig en aan die Weskus in Vredenburg. Die voordeel van hier is as jy nie jou cash flow wil opneuk nie, as jy genoeg cash flow het, koop kontant. As jy genoeg cash flow het nie, hier gaan die huur opsie of gaan na jou eie bank toe dat hulle dit finansier vir jou. Jy gaan 10 teen 1 'n beter rentekoers kry en dan betaal hulle dit oor na ons toe. Die ander voordeel om met ons te deel is jy het een telefoonnommer. Jy het een e-mailadres. Jy het een debit order en jy het een staat. En dis die eenvoudigste om met ons te handel en te wandel, is as gevolg van ons het geïntegreerde stelsels. Ons probeer enige iets wat Excel is, probeer ons uitfaseer. So kort en die lank is, ek het iemand wat ek in Afrikaans kan vloek as ek moet, en verder sorg julle laat my goed loop. Ja, wel, ek het jy weet, ek kom nog uit die oorlog uit, so as jy my vloek, dis soos water op 'n een se rug. Maar ek gaan jou probleem uitsorteer. Uitstekend. Dion, dankie baie.